Nou, liewe vriende, as jy ons gaan verskoon, gaan ons nou nie die wet en die geloofsbelijdenis hanteer vanoggend dan nou nie, maar ons sal jy wel nooi om die woord van die Here oop te maak, en as jy daar by 2 Kronieke hoofstuk 19, 2 Kronieke hoofstuk 19 kan oopmaak, dan gaan ons daar vanaf saam lees, ons gaan ook nie nog 'n lied saam sing nie, so ons gaan sommer net daaraf vanaf begin dan ook. 2 Kronieke hoofstuk 19 is waar ons gaan saam lees dan. Twee Kronieke hoofstuk 19, liewe vriende, ons lees daar van 'n koning met die naam van Josafat. Kom ons lees daar saam vanaf die eerste vers dan ook. Maar toe Josafat, die koning van Juda, behoue na sy huis in Jerusalem terugkom, het die senior Jehu, die seun van Hanani, uitgegaan om tegemoet en aan koning Josafat gesê: "Moet 'n mens die goddelose help? En het u lief die wat die Here haat? Daarom kom daar nou 'n toorn op u van die Here. Tog is daar goeie dinge by u gevind, want u het die heilige boomstam uit die land uitgeroei en die hart daarop gerig om God te soek." En Josafat het in Jerusalem gewoon en hy het weer uitgegaan onder die volk van Beersheba af tot by die gebergte van Efraim en hulle laat terugkeer tot die Here, die God van hulle vaders. En hy het regters aangestel in die land, in al die versterkte stede van Juda, in elke stad. En hy het aan die regters gesê: "Kyk wat julle doen, want julle spreek nie reg vir die mense nie, maar vir die Here. En hy is by julle in die regspraak. Mag die skrik van die Here dan nou op julle wees, handel nougeset, want by die Here onse God is geen onreg of partydigheid of aanneming van geskenk nie." En ook in Jerusalem het Josafat sommige van die leviete en van die priesters en van die familiehoofde uit Israel aangestel vir die gereg van die Here en vir die regsake, en hulle het in Jerusalem teruggekom. En hy het hulle bevel gegee en gesê: "So moet julle handel in die vrees van die Here, met getrouheid en met 'n volkome hart. En by al die regsake wat voor julle kom vanweë julle broers wat in hulle stede woon, oor moord, oor wette en gebooie en insettinge en verordeninge, moet julle hulle waarsku, omdat hulle verskoon, sodat hulle hul nie skuldig maak teen die Here en 'n toorn oor julle en oor julle broers kom nie. So moet julle handel dat julle nie skuldig maak nie. En kyk, Amaria, die hoof van die priesters, is oor julle vir enige saak van die Here, en Sebadja, die seun van Ismael, in die bevelhebber van die huis van Juda, vir ewig oor die saak van die koning, en as opsigter staan die leviete tot julle beskikking. Julle moet sterk wees en dit doen, en mag die Here met die goeies wees." Net tonaar uit die wonderlike woord van die Here dan. Kom ons bid dan net saam. Ons dierbare Here, baie dankie vir die liefde en die goedheid en die genade. Dankie dat U, Here, doen ver bo wat enigeen van ons kan bedink of verwag. En Here, en alwel dit in die skrif so staan, is dit aangrypend om die woorde daarvan te oordink. Here, dat U ver bo doen wat enigeen van ons kan dink. En Here, en daarom wil ons na U toe kom en vir U al ons sake aan U voete kom lê. U ken elkeen vanoggend hierso se nood en se behoefte, verlange, begeertes wat daar is, Here, dat dit so in U vervul sal word. Here, U ken elkeen se noodroep, dinge waaroor ons hierso tot U bid, daar in ons binnekamer met U praat. Here, dankie dat U dit hoor en dat ons vanoggend opnuut net hier in die huis saam kan wees. En op sy eenheid wil ons almal se gebede opnuut ophef tot U, Here. En dankie dat U dit hoor. En wil U dit nie kom verhoor, en dat U daarin ook verheerlik word. En Here, en daarom kan ons ook op U kom vertrou, en wil ons ook ons so in U oorgee, dat ons in hierdie week wat kom, daar die instrumente in die hand kan wees, wat U kan gebruik en aanwend tot U eer. En dat U so vir ons sal vind, Here, bruikbare, betroubare instrumente tot U eer. Here, ons wil ook so saam bid, dat U besonderlik sal wees met elke sieke.
Here, dankie dat U aanraak en dat U nie verander het nie, en dat U bloed nog nooit die krag verloor het nie. Dit red nog, Here, dit genees nog, en so is dit sekerlik die wonderwerk wat U in mense se lewe kom doen. Dankie dat ons kan bid dat U ook die kinders sal kom heilig, en ons vra daarvoor dat U dit sal kom doen in hierdie dae. Ons bid vir ons land, Here, terwyl ons maar in die wêreld en al die gebeure sien, dat dit beweeg maar na die einde se kant toe, Here, dat U moet kom, en ons sien uit sekerlik na daardie dag, maar daarom vra ons, Here, ons wil met vrymoedigheid voor U staan, nie beskaamd voor U wees nie. Dankie dat ons met vrymoedigheid voor U kan staan volgens die woord, en Here, dat ons so kan handel in gehoorsaamheid op grond van dit wat U in die woord vir ons sê. Wees dan, Here, ook dan besonder met die kerk en die kweekskool, ons dra hulle aan U op, en ons vra dat U in elke nood en behoefte ook so sal voorsien. En ons bring aan U die eer en die dank van ons harte. Amen. Nou, lieve vriende, na aanleiding van 2 Kronieke 19 wat ons saam gelees het, wil ons met u deel oor Josafat, 'n voorbeeld van 'n algehele oorgawe. Nou, ons as kinders van die Here, iewers in ons lewe het elkeen van ons op 'n plek gekom. Eerstens, hoor nou mooi, wat ons besef het, ek het gesondig teen die Here en ek is verlore, ek is op pad hel toe. En ek kan myself nie red nie, net die Here Jesus kan my red. En dis nou die wonderlikheid, dat ek sien, maar die Here kan my as 'n sondaar red, en hy kan my sonde vergewe, en hy kan my 'n kind van God maak. Hy verander my, hy maak my nuut. En dank die Here vir elkeen wat vanoggend hier sit en sê, die Here het dit vir my gedoen. Sommige van ons wat hier so is, liewe vriende, mag vanoggend sê, jong, ek so dankbaar, die Here het my siel gered, en dis dalk baie lank terug. U is dalk nou 'n bietjie verder in die jare, maar u het tot bekering gekom toe u 'n kind was, of 'n jong mens was, toe het u by die Here uitgekom. En van daai tyd af tot nou toe wat u 'n pad met die Here gewandel het, het die Here sekerlik vir die iewers gelei op 'n plek om te wys, jong, jou hart is onrein, en jou hart moet gereinig word, sodat jy vervul kan word met die Heilige Gees. Daar's nie 'n ander manier om vervul te word met die Heilige Gees, as wat jou hart eers gereinig word nie. En dank die Here, dit het ook gebeur, en die Here daarvoor ook vertrou in die lewe dan. En dan, liewe vriende, gebeur het in 'n kind van die Here se lewe ook, en ek wil sê, jammerlik gebeur het in ons lewe, dat daar dinge mag gebeur, dinge wat ons toelaat in ons lewe, een of ander versoeking, of iets wat ons net toelaat in ons lewe, en ons val geestelik terug. Eers sondig ons gewoonlik teen die Here in iets wat nou nie dalk so groot is nie. Ek is net ongehoorsaam gewees in my harde antwoord wat ek gegee het, in my verkeerde gesindheid wat ek teenoor iemand openbaar het, of dat ek so 'n bietjie aan die vlees meer plek gegee het en die Here nie meer gesoek het soos wat ek die Here moet soek nie, en ek het so ongehoorsaam aan die Here begin raak. En liewe vriende, in daai ongehoorsaamheid, as daar nie dadelik dit met die Here reggemaak word nie, weet jy wat gebeur in 'n kind van die Here se lewe? Ons val terug. En wanneer ons terugval, dan begin ons al hoe meer skade ly in ons geestelike lewe. Maar dank die Here, ons kan terugkom, ons kan herstel. Die Here het vir Petrus herstel, liewe vriende, hy het vir soveel kinders van die Here herstel, vir Dawid het hy herstel, en hier vir koning Josafat het die Here ook kom herstel. 'n Wonderlike ding, hoe die Here vir hierdie man kom herstel het. Nou, liewe vriende, net vinnig, so agtergrond. Ek wil nie 'n lang inleiding maak nie, maar hoor net vinnig die agtergrond. Josafat kan nie gaan lees, hy was eintlik 'n goeie koning gewees. Eintlik was hy regtig 'n goeie koning. Toe hy koning geword het, het hy regtig in die weë van die Here gewandel. En hy die afgode verwyder wat daar was, al die boomstamme en die dinge wat hulle aanbid het hy verwyder. En hy het gesê dat die mense die Here moet dien. En die Here het hom geseën. Dit het met hom besonderlik goed gegaan. Hy het vooruit gegaan, geweldig goed het dit met hom gegaan, liewe vriende. En toe dit met hom so geweldig goed gegaan het, toe kom dit op 'n stadium dat koning uit hom toe verswaar met koning Agab. Nou, koning Agab was die koning van Israel. Hy was 'n goddelose koning. Hy het in allerhande goddeloosheid geleef. Sy vrou was 'n bose vrou gewees. En liewe vriende, 'n bose man was hierdie ou gewees.
En toe hy hom nou verswaar het, toe het die koning Agab toen op 'n stadium in oorlog gegaan. En toe trek hy vir Josafat in en hy sê, sal jy saam met my in hierdie oorlog ingaan? En Josafat sê toe, ja, ek sal saam met jou in hierdie oorlog ingaan. En hy gaan in hierdie oorlog in en my Josafat sê, maar is daar nie 'n siener of 'n profeet wie ons kan vra? Omdat hy net vir ons sê, die Here met ons is in hierdie oorlog. En hulle kry so klomp profete, liewe vriende. En hierdie profete kom almal daaraan en hulle wil toe nou profeteer al die mooi dinge wat die koning moet hoor. En Josafat vra, maar is daar nie nog iemand nie? En hulle kry toe, nou moet ek jou se naam vergeet, maar is Micha. Toe het hulle Micha gekry, die profeet Micha. En hulle kry vir Micha, liewe vriende, en koning Agab sê, maar ek hou niks van hierdie Micha nie, want as hy praat hy net oordeel oor my. Wat verstaanbaar is, want Agab was 'n goddelose koning en Micha het gesê wat die Here gesê het. En dit was die boodskap aan hierdie goddelose koning, jy is goddeloos, jou bekeer, die Here kon nie goeie goed oor hom sê nie. En liewe vriende, en dis hoekom Agab nou niks met hom te doen wou gehad het nie. En toe Micha nou kom, toe het hy nou juist dit gesê, julle gaan nie hierdie oorlog nie, julle gaan verloor. En die koning Agab het baie kwaad geword, en hy wou allerhande dinge gedoen het, liewe vriende, en hy wou nie geglo het wat hierdie profeet sê nie, en hy wou hom in die tronk gegooi het, laat hy net 'n bietjie brood en 'n bietjie water kry, totdat die koning terugkom van die oorlog af, en Micha sê vir hom, as hy terugkom, nee, hy gaan nie terugkom nie. En Agab dink hy's baie slim, en hy gaan vermom hom, hy trek hom nie soos die koning aan nie, hy gaan vermom hom. En nou is daar in die oorlog, liewe vriende, en terwyl hulle in die oorlog is, het daar twee dinge gebeur. Die eerste ding wat met Josafat gebeur het, Josafat, die vyand het toe nog gesê, jong, julle moet julle nie toespits op al die ander mense nie, julle spits julle toe op die koning, ons wil die koning doodmaak, dis wie ons vir Agab, ons wil hom doodmaak, julle moet hom kry. En toe Josafat weer sien, toe word hy omring, en toe hy omring word, liewe vriende, toe is hy, daar's nie manier uit nie, is 'n besliste dood wat hy in die oë staar, toe roep hy tot die Here, hy het geskree, die Bybel sê, hy skree tot die Here om hulp in daai omstandighede waarin hy was, en toe hy tot die Here skree, liewe vriende, sê die Bybel, toe die Here hulle weggelok, en hulle sien toe, maar dis nie koning Agab hierdie nie, ons soek vir Agab. En Agab het hom toe mos vermom in sy slimmigheid, liewe vriende, en hy sê op 'n stadium, nee, maar hulle moet omdraai en ry, en daar skiet 'n man, die Bybel sê in sy dwaasheid, skiet hy sommer net 'n pyl af, hy het sommer net so 'n pyl afgeskiet, en hier tref hy vir Agab, en Agab is daai aand oorlede. Nou, liewe vriende, nou lees ek weer vir die vers 1, wat daar staan in vers 19, daar staan, maar toe Josafat die koning van Juda behoue na die huis van Jerusalem terugkom. En dis nou waar dit gebeur het. Al hierdie gebeure daar op hierdie slagveld, die naby aan die dood, die benoudheid wat hy deurgegaan het, het hy toe nou besef, jong, ek het van die Here afgewyk. En toe hy veilig daar aankom, toe stuur die Here ook 'n profeet, ook na hom toe, liewe vriende, of Jehu, kom daar na hom toe en sê vir hom hierdie woorde. Hy sê vir hom, hy het die koning van gesê, moet 'n mens die goddelose help? Josafat, dink oor jou sonde wat jy aangevang het. Moet jy die goddelose help? En dan sê hy, het jy lief die wat die Here haat? En dadelik besef hy, ek het gesondig teen die Here. Verder gaan hy aan en hy sê, daarom kom daar nou 'n toren op u van die Here. Die straf van die Here kom op u, die Here is nie meer met u nie. Soos die Here met jou was vroeër, hy is nie meer met jou nie. En liewe vriende, en dit het vir hierdie koning tot sinne gebring om te begin besef, maar ek het verkeerd gehandel, ek het gesondig teen die Here. Vroeger het ek die Here gesoek en ek het die Here genader oor elke saak. En hier het ek sommer net in hierdie oorlog ingegaan saam met hierdie goddelose koning en vir hom geveg en gedink dat ek probeer reg doen, liewe vriende, maar ek het sonde gedoen om hierdie goddelose ou te help terwyl God hom wou straf. En liewe vriende, en dis hier waar dit kom wat hy vir ons nogal toe nou 'n voorbeeld is van iemand wat herstel met die Here, maar ook opnuut sy lewe algeheel aan die Here oorgegee het. En dis waar ek vanoggend gou wil kom, liewe vriende, en dit is die vraag dan nou, as u nou uit 'n teruggevalle toestand teruggekeer het na die Here toe,
miskien kan jy onthou oor sulke geleenthede in die lewe. Miskien is daar iemand vanoggend hier wat sê ek is in 'n teruggevalle toestand. Herstel met die Here. U kan dit doen. U kan met God herstel. Maar as jy nou met die Here herstel, liewe vriende, hoor nou, wat gebeur dan in die kind van die Here se lewe? Wat het gebeur? Want dis baie keer die ding. Is dit net dat ek daar nou gaan bid en sê, Here, vergewe my, ek het saam met hierdie goddelose koning geveg, ek het die lief gehelp wat u haat, en ek was vir hulle en pro hulle, Here, en dis my sonde wat ek gedoen het. En nou maak die Here en hy vergewe my, wat gebeur dan nou in my lewe, liewe vriende? Wat moet 'n kind van die Here dan nou doen? En hier is Josafat nogal vir ons 'n goeie voorbeeld. En ek wil begin daar, liewe vriende, in vers 4, wat hy sê, en Josafat het in Jerusalem gewoon, en hy het weer uitgegaan onder die volk, van Berseba af tot by die gebergte van Efraim, en hulle laat terugkeer tot die Here, die God van sy vaders dan nou ook. So, liewe vriende, wat is die groot saak wat hy dan kom doen het? Die saak wat hy kom doen het, liewe vriende, hy het verlang dat ander met die Here regmaak. En ons lees dit nou dan in vers 4, dat hy hulle laat terugkeer het tot die Here, die God van hulle vaders. Nou, hy is die een wat daartoe bygedra dat hulle weggegaan het van die Here af. Hy het sekerlik 'n groot invloed daarop gehad, deurdat hy self lou en koud en afvallig geword het van die Here, en die Here nie meer gesoek het soos wat hy die Here moes soek nie, het hy bygedra dat ander mense, nou dis nie sy skuld hoe hulle kies nie, hulle kon gekies het om reg te bly, maar hy het tog bygedra. En nou, liewe vriende, terwyl hy toe nou besef het, jong, ek het so gelewe en bygedra dat ander van die Here af weg word, nou dat ek met die Here herstel, moet ek iets doen om hulle terug te lei na die Here toe. Ek moet die skade gaan regmaak. En al hoe ek dit kan doen is sekerlik om die Here in alle opregtheid te dien. En die volk aan te spoor om te sê, kom dien die Here, kom terug na die Here toe. En liewe vriende, in daardie opsig is hy seker vir ons 'n wonderlike voorbeeld van iemand wat sê, jong, ek het met die Here herstel. So, liewe vriende, een van die eerste dinge is, wanneer u met die Here herstel is, u moet voor die Here ook gaan stil word en sê, Here, wie is daar wat ek as gevolg van hierdie sonde van my wat ek gedoen het, weg van u af laat lei het? Wie is daar? En dan is dit u verantwoordelikheid om na daai persone toe te gaan en hulle terug te trek na die Here toe. Hoor nou, dis nie altyd jammer sê dalk nie, maar dis om hulle terug te bring na die Here toe. As u lewe hulle vroeër ontmoedig het om die Here te dien, dan moet u lewe nou so verander dat dit hulle sal aanmoedig om die Here te dien. En dis wat 'n kind van die Here wat met die Here herstel sekerlik moet kom op daai plek om te sê, Here, ek wil ander aanmoedig om die Here te dien. Want as jy in die regte verhouding met die Here is, behoort jou lewe ander mense, ander kinders van die Here aan te moedig om die Here te dien. Dit behoort selfs sondaars ook te trek om te sê, maar ek wil ook vrede hê met die Here, ek wil ook in die regte verhouding met die Here kom. En liewe vriende, en so baie keer wanneer mense met die Here herstel, verskoon dat ek dit so uitdruk, dan doen hulle dit so half van die stilligheid en die skade wat hulle nou maar gedoen het, is nou maar so, ons stofeer dit so onder die mat in en hoop nou maar almal vergeet daarvan. Hulle vergeet nie. Hulle vergeet nie. En veral waar ek direkte skade aan mense gedoen het, liewe vriende. U weet, as jy na Josafat gaan kyk, hoe dit met hom goed gegaan het, is daar nogal iets opvallend. Ek het nou nie al die getalle noem nie, liewe vriende, maar daar word 2 keer genoem, op een stadium onder hierdie man was daar 300.000 dapper helde, sê die Bybel. En dan onder hierdie man was daar 200.000 dapper helde. So net 500.000 dapper helde wat kon veg, liewe vriende. En hierdie 500.000 onder andere, daar was meer, het hy gevat na hierdie oorlog toe. Hoeveel mense het hy beïnvloed? Daar word gesê, liewe vriende, in dieselfde hoofstuk waar daar gepraat word van die soveel mense wat hy word daar gesê, dat daar 200.000 manne is wat met die skild en die boog gewapen was. En ek het my ingedink, liewe vriende, kan jy nou dink as jy daar staan en hier kom 200.000 pyle, jy weet mos nou hoe hulle geveg in die Bybel, daai boogskutters lig die pyle bo op en hulle almal skiet 200.000 van hulle en hier kom hy pyle op jou af. Ek weet nie waar kruip jy weg nie. Dis wat daar was, liewe vriende.
En hierdie manne het hy saam in die oorlog ingesleep wat hulle nie moes insleep nie. En hy moes hulle terugbring na die Here toe en sê, ons moet veg vir die regte dinge. Daarom wil ek vir u dit noem, dis die eerste ding wat u sal moet doen, as jy met die Here herstel het. Hulle wat u weggetrek het, moet u moeite gaan doen om hulle terug te bring. Moeite gaan doen om hulle terug te bring. Die tweede wat daar is, liewe vriende, is, hy het die regverdige weë van die Here opnuut vasgemaak. Daar in vers 6 staan daar, en hy het aan die regters gesê, kyk wat julle doen, want julle spreek nie reg vir die mense nie, maar vir die Here, en hy is by julle in die regsaak. Liewe vriende, baie duidelik wat hy hier kom sê. Hy sê vir die regters, jong, julle moet nou optree tot eer van die Here, en nie vir die mense nie. Julle moet sorg dat julle die regte dinge sekerlik aanspreek. Hy sê in vers 7 vir hulle daarso, hy sê, mag die skrik vir die Here dan op julle wees, handel nougeset, want by die Here onse God is geen onreg of partydigheid of aanneming van geskenke nie. Nou, liewe vriende, hy het gesien, Agab, hierdie goddelose koning, hoe hy partydig was, hoe hy aanneming, hoe hy al hierdie dinge gedoen het, en hoe hy opgetree het. En liewe vriende, en hy het gesien wat het God met hom gedoen. Nou kom hy en hy sê, nou moet julle weet dat julle nougeset sal handel op die woord van die Here. Dat julle sal ag gee op wat die Here sê. En wanneer julle regspraak uitspreek, spreek julle tot eer van God. Nooit terwille van 'n mens of die vrees van 'n mens. Nooit daaroor nie. En liewe vriende, dit is sekerlik wat 'n algehele oorgawe aan die Here sal kom doen, liewe vriende. Jy weet, hy het hierdie woord aan die regters van die land gesê, en terwyl hy eintlik maar net sê, wees eerlik, wees opreg met die Here in julle handelinge. Is nogal 'n groot saak, wees opreg met die Here in julle handelinge. En hy het geleer, liewe vriende, natuurlik uit ondervinding uit. Nou wil ek vir u vra, liewe vriende, as 'n kind van die Here met die Here herstel, moet u nie dink dat die duiwel nie mense gaan gebruik om jou bang te maak oor jou standpunt wat jy nou inneem nie. Want as jy met die Here herstel het uit die aard van die saak, het jy mos nou sekere sonde gelos of bely of laat staan, of die dinge reggemaak. Moenie dink dat die Here nie die duiwel nie mense gaan gebruik om jou aan te val en jou bang te maak en jou om van hierdie standpunt wat jy in die Here nou het, jou af te trek en weg te trek van die Here af nie. Sekerlik wil die duiwel dit kom doen. En daarom moet jy kom sê, Here, ek moet reg optree, ek moet reg praat, ongeag wat, ongeag wie. Al kom my beste vriend, al kom my vrou, al kom my kinders, al kom wie ook al by my en hulle sê vir my, o nee, mag, dis nou nie so ernstig nie, hoef nou nie so eng te wees nie, liewe vriende, dat jy juist sê, maar ek moet handel op wat God in sy woord sê. En dis hier wat hulle dit sekerlik ook so kom doen het. Dis die tweede ding wat hy kom doen het, liewe vriende. Hy het gesorg dat hulle wat die regspraak moet uitlewer, dit reg sal doen dan ook. Dan, liewe vriende, is daar 'n derde ding wat hy kom doen het, nadat hy met die Here kom herstel het ook. En dit is, hy het gesê, julle moet die volk, my eie woorde somme, julle moet die volk waarsku teen sonde. Julle moet hulle waarsku teen sonde, en hierso is dit, liewe vriende, in vers 10 staan daar, en by al die regsaake wat voor julle kom vanweë julle broers, wat in hulle stede woon, en hoor net hierdie dinge, oor moord, oor wette en gebooie en insettinge en verordeninge, moet julle hulle waarsku, sodat hulle nie skuldig maak teen die Here en 'n toorn oor julle en oor julle broers kom nie. So moet julle handel dat julle nie skuldig maak nie. So die eerste stap was wat, liewe vriende? Waarsku die res van die volk oor sonde. Hulle moenie teen die Here sondig nie. En dit het my nogal laat dink, liewe vriende, as jy nou dink, hy sê waarsku julle oor moord. En wonder, wat het alles aangegaan? Daar so hierso in hierdie wonderlike koninkryk op 'n stadium, wat het alles aangegaan, dat daar so was, oor die insettinge, oor die gebooie van die Here, die verordeninge van die waarsku hulle, sê vir hulle, dis wat God se wet sê, dis wat die Here vereis, dis God se standaard, daarvolgens moet jy lewe, en dis die tweede ding wat hy aan hulle duidelik gemaak het, handhaaf God se standaard, en leer vir die mense, om in God se standaard te lewe, liewe vriende, anders gaan die toorn van God oor julle kom en oor hulle. Nou, liewe vriende, is dit nie so as ons met die Here herstel het,
dat ons dan juis eintlik met 'n groter dringendheid, hoor nou lief vriende, as daar mense is wat baie ernstiger oor sonde moet praat, dan is dit mense wat in sonde geval het en die Here al daai opgetel het. Want jy het ervaar die skade wat daar was. Jy het ervaar wat sonde kom doen, liewe vriende, aan jou. Jy het gesien hoe jou sonde ander mense se lewe raak en begin verwoes. Liewe vriende, jy het hierdie dinge ervaar. Moet jy nie juis, nou dat jy met die Here reggemaak het, 'n groter haat hê teen sonde, 'n dringender waarskuwing hê teen sonde? Liewe vriende, daar behoort by iemand wat op daardie plek so met die Here ontmoet en opnuut reggemaak het, liewe vriende, 'n verder van die wêreld af lewe te wees as wat daar nog ooit was in hulle lewe. En hulle behoort so te leef dat hulle ander sal trek om te sê, bly weg, liewe vriende. Hulle kan madam vir jou die naam sê, jy's te eng en jy's te dit en jy dink jy's heilig en ek weet nie wat alles hulle wil doen nie, liewe vriende, maar jy weet wat sonde doen. Baie lank terug, liewe vriende, ek het 'n program gesien op die TV oor spinnekoppe. En dit word nou vertel toe nou van die knoopie spinnekoppe en hierdie knoopie spinnekoppe wat verskillende mense toe nou gebyt het en wat hulle alles deurgegaan het met die gif. En hoe dit hulle beïnvloed het en wat hulle gedoen het. Die skade wat daar was en party vir maande lank baie siek, baie benoud was. En die wat daarna toe nou gesond geword het, liewe vriende, so te sê elkeen van daai mense wat daarna gesond geword het, ek wil nou nie sê 'n fobie nie, maar 'n spinnekopfobie gehad daarna. Dit het nie saak gemaak wat 'n spinnekoppie dit is nie, wat nou 'n giftige enetjie of nie 'n giftige enetjie is nie. Hy is doodgemaak in daai huis. Van die mense, liewe vriende, het hulle slippers so by die bed gesit, soos wat baie mense dit nou maar doen, en daai spinnekopie het in die slipper ingeklim, en toe hulle nou die oggend hulle skoene of hulle voete so in die slippertjies indruk, zoep, toe by die spinnekop hulle. Van daar af, liewe vriende, as die slippers daar lê, hulle skud dit eers uit, hulle het 'n hele ritueel wat hulle volg, voor hulle die slippertjies aantrek. In iemand anders se japon was, in 'n vrou se japon was daar een van hierdie spinnekoppe gewees wat haar gebyt het op die arm, liewe vriende, en die ritueel wat sy daarna gevolg het, liewe vriende, voor sy enige kledingstuk aangetrek het, want sy het ervaar wat die gif van die spinnekop doen. Nou kind van die Here, u wat sê ek het met die Here al herstel, hierdie is 'n eienskap wat baie sterk na vore behoort te kom in u lewe. U behoort 'n groter haat teenoor sonde te hê. Ander mense mag nog dink is net 'n ou spinnekoppie. Jy sien dit baie ernstiger. Jy weet wat die gif is, jy weet wat die gevaar is. Jy weet die skade wat dit aanrig. Jammer dat jy dit eerstedaans moes ervaar, liewe vriende. Jammer daarvoor. En ons hoef nie sonde eerstedaans te ervaar om te weet wat se skade dit doen nie, liewe vriende. Maar as u dit ervaar het, behoort daar in u lewe 'n groter haat te wees teen sonde, liewe vriende. En dit is waarom hy vir hierdie owerstes en hulle gesê het, julle moet sorg dat julle die regsaak reg doen. Waarsku die mense, hulle moet nie eers die sonde doen nie. Hulle moet voor die tyd sorg dat hulle reg is. En die mense, liewe vriende, wat nou met die spinnekoppies te doen gehad het, hulle sê vir ons, voor jy jou skoene aantrek, skud dit eers uit. Skud dit eers uit. En liewe vriende, miskien is dit goeie raad. Hoe sal ons nou weet? Nou, liewe vriende, wil ek vir u vra, is ons daar om te sê, Here, ons gaan met u regmaak, maar ek gaan sonde meer haat. Nou vra ek, liewe vriende, wat is vandag sonde in die tyd waarin ons leef? Onder die kinders van die Here. Die wêreld dink jy nou is eintlik sonde nie, liewe vriende, met al die belaglikhede waarmee mense besig is en openlike dinge wat duidelik in die skrif verbied word, maar ek wil vra onder die kinders van die Here, wat is vandag sonde? Weet ons nog? Of het sonde in ons eie gemoed, die duiwel het reggekry dat sonde in ons eie gemoed iets geword het wat iemand aan my doen wat ek nie lekker voel nie. Is dit sonde in ons oë deesdae? Of staan ons op die woord van die Here?
Wat sê die Here byvoorbeeld oor sy dag? Wat mag ek doen op Sondag en wat mag ek nie doen nie? Weet jy as kind van die Here, daar's reëls vir u. Wat jy op 'n Sondag mag doen en wat jy nie mag doen nie. Weet jy dit? Doen ons nog dit, liewe vriende? Wat is God se reël en God se wet? Hoe ons moet optree, liewe vriende, as iemand anders 'n verkeerde gesindheid teenoor my het? Wat moet ons doen? Hoe ernstige sonde is dit nog in God se oë as ek nie meer bid nie? Hoe ernstig is dit? Hoe ernstig is dit nog in die oë van die Here as ek nie meer die woord van die Here regtig lees? Nee, kom ek druk dit anders uit. As ek nie meer die Here soek nie. Hoe ernstig is dit? En liewe vriende, al kry ons watse wonderlike prentjies en goetertjies deur op die selfoontjie aangestuur, liewe vriende, dit is nie noodwendig om te sê as iemand allerhande ou prentjies aanstuur, hulle soek die Here nie, is ook nie te sê as ek dit lees, ek soek die Here nie. Want baie keer sit ek aan die tou, by die, waar ook al, dan met die dokter, waar jy ook al is, liewe vriende, dan kyk jy op jouself, hier's 'n ou prentjie, of vir die robot, hier's 'n ou prentjie, jy soek nie die Here in daai tyd nie. Maar dan dink ons, ek het hierdie oulike dingetjie gesien, skus, party mense dink, ek het hierdie dingetjie gesien, is so oulik, dan voel hulle, jong, die Here daarom ietsie. Ek sê nie die Here kan dit nie gebruik nie, liewe vriende, maar verstaan mooi, dis nie die Here soek nie. Weet ons nog wat dit is om die Here te soek? Het ons nog daardie eerbied en daardie respek vir die Here? Bo alles, liewe vriende, ons moet sekerlik sonde haat. 'n vierde wat ek vir u wil noem, liewe vriende, hy soek die Here, hy het die Here gesoek toe hy dan nou aangeval word. En ons lees daar in 2 Kronieke 20 vers 1, en daarna die kinders van Moab, die kinders van Ammon, en saam met hulle 'n deel van die Manassiete teen Josafat gekom om te veg. So, liewe vriende, hier toe hy nou die Here dien, en hy kry al hierdie dinge reg, en hy kry sy verhouding met die Here reg, en die dinge begin toe nou 'n bietjie mooi gaan daarso. Wat doen die duiwel? Hy stuur 'n aanval. En toe hierdie aanval kom, liewe vriende, natuurlik oor hy reg is met die Here, het hy nie gesê, kyk wat doen die Here aan my. Nee. Hy het geweet, dis die duiwel wat hierdie dinge sekerlik aanvoer, liewe vriende. En nou lees ons daar in vers 3 van hoofstuk 20, en Josafat het bevrees geword en sy aangesig daarop gerig om die Here te soek. En hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. Liewe vriende, toe hierdie toetstyd kom, wat doen hy? Hy hardloop nie na daai 500 dapper helde, sê die Bybel, en die 200 boogskieters en al die ander nie, as nog 'n klomp ander getal mense by, liewe vriende. Hy hardloop nie al sê, hy kom, ons daar op die grond. Nee, hy gaan soek die Here. Here, wat moet ons doen? Hoe moet ons optree, liewe vriende? En hy sê vir die hele volk, nou het hy vir hulle gesê, jong, julle moet wegbly van sonde af, en so nou roep hy hulle op. Nee, nou is julle is weg van sonde af, dank die Here, julle lewe is skoon en reg. So wat kan hulle doen? Hulle kan vas en bid. En die Here sal hulle hoor. As daar sonde in hulle lewe was, kon hulle maar gevas en gebid het, dit sou niks gedoen het nie. Maar hy het sy vrymoedigheid om vir hulle te sê, kom ons vas en bid, dat die Here vir ons help, liewe vriende. En wat het die Here gedoen, liewe vriende? Die Here het gehelp. Wat my so aangryp, liewe vriende, oor die gebed wat hy gebid het, daar in hoofstuk 20, hy aanbid die Here as die Almagtige. Jy kan dit daar in vers 6 lees, ek lees vir net so 'n bietjie, en hy sê, Here God van ons vaders, is U nie God in die hemel nie? En is U nie heerser oor al die koninkryke van die nasies nie? Ja, in U hand is krag en sterkte, sodat niemand teen U kan standhou nie. Let net toe, roep hy tot die Here, Here, U is die Almagtige. Wat is hierdie ouens wat ons kom aanval dan ook? Hy aanbid die Here as die getroue, daar in vers 7 dan ook, en hy sê, het U onsse God nie die inwoners van hierdie land voor die volk Israel uit verdrywe, en dit vir altyd aan die nageslag van Abraham, U vriend, gegee nie? Here, U is getrou aan die belofte, en hy staan op hierdie saak dan ook, liewe vriende, en dan ook, wat hy sekerlik kom sê, Here, U is die enigste een op wie ons kan vertrou, daar in vers 12 van hoofstuk 20, hy sê, onsse God, sal U nie teen hulle strafgerig oefen nie, want in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie, en ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op U. Kind van die Here, die aanslag van die duiwel kan teen U lewe, nadat U lewe aan die Here toegewy het, presies so wees.
'n menigte, 'n oormag, iets wat jou magteloos laat val, jy's radeloos, jy weet nie wat om te doen nie. Volg Josafat se voorbeeld. Gaan wag op die Here, gaan bid as dit nodig is, vas, soek die Here, en weet jy, die liewe vriende, vertrou die Here vir wie hy is, die almagtige, die getroue, en ons oë is op U. En liewe vriende, het die Here sy gebed verhoor? Natuurlik het die Here sy gebed verhoor. Ons lees daar in vers 20, vers 14, toe kom die Gees van die Here in die middel van die vergadering van Josiel, die seun van Sagaria, die seun van Benaja, die seun van Hiel, en dan sê vers 15, en hy het gesê, luister almal wat in Juda is en inwoners van Jerusalem, en U, koning Josafat. So sê die Here aan julle, wees nie bevrees of verskrik vanweë die groot menigte, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van God. Liewe vriende, en die Here kom gee 'n wonderlike oorwinning in 'n oomblikse tyd, gee die Here dit vir hulle. Vers 17 van hoofstuk 20 sê, julle hoef daarby nie te veg nie, staan gereed, bly staan en aanskou die redding van die Here by julle, Juda en Jerusalem. Vrees nie en wees nie verskrik nie, trek môre teen hulle uit, en die Here sal met julle wees. Liewe vriende, wat 'n geweldige saak. Vroeër het die koning neerlaag gelei toe hy buite die wil van die Here was en toe hy ontrou was. Hy het geskree dat die Here tog net sy lewe sal spaar toe hy omsingel was en die Here het hom gehelp. Maar nou kom daar weer 'n oorlog en wat gebeur? Die Here hoor hom. Voor hy in die oorlog kom, voor hy in die benoudheid is, liewe vriende, voor hy op die slagveld gaan, het hy so tot God genader. En toe hy op die slagveld moes gaan, toe weet hulle almal, God is met ons. Dis 'n verskil. Dis 'n verskil van iemand wat in 'n teruggevalle toestand is, en iemand wat in die regte verhouding met die Here is. Iemand in 'n teruggevalle toestand, liewe vriende, gaan die heeltyd net roep uit hulle nood, uit hulle benoudheid. En die Here moet hulle net uit hulle, verskoon dat ek dit so uitdruk, uit hulle gemors uithelp. Maar die kind van die Here wat op die Here vertrou, daar kom nood, daar kom benoudheid, maar oor ek in die teenwoordigheid van die Here was, kan u vas staan in die wete dat daar oorwinning is. In die wete dat die Here die stryd voer. Dis nie uit jou eie wysheid of eie insig of eie iets wat jy optree nie, nee, totaal en al uit algehele afhanklikheid aan die Here word daar opgetree. Ek wil dit bynoem, daar word opgetree. Daar word nie niks gedoen nie, daar word opgetree. En hulle stry in die gebed, liewe vriende, en die geweldige oorwinning wat die Here behaal dan ook. En dan, liewe vriende, hoe hy so nederig en dankbaar teenoor die Here was vir die oorwinning wat daar was, vers 18, toe buig Josafat hom met die aangesig na die aarde toe, en die hele Juda en die inwoners van Jerusalem het voor die aangesig van die Here neergeval en hom aanbid. Liewe vriende, dis die wonderlike gevolg wat daar is van die Here se verlossing, sy krag, sy genade wat hy aan ons gee. En daarom sê Hebreërs 6 vers 12 vir ons, sodat julle nie traag word nie, maar navolgers van hulle wat deur geloof en lankmoedigheid erfgename van die belofte is. Liewe vriende, en dan het daar nog ietsie gebeur, en dit is in vers 21, wat ons sien die blydskap wat hulle aan die Here openbaar het vir hierdie oorwinning wat daar was. Vers 21 sê, toe het, en hy het met die volk beraadslag tot eer van die Here sangers opgestel. Ek wil dit nogal mooi lees daar, tot eer van die Here sangers opgestel. Ek sien daar is nogal deesdae allerhande sangers wat op die media na vore kom. En hulle sing Christelike woorde. En van die woorde is nogal mooi, maar hulle lyk soos kinders van die duiwel. Veral die vrouens, lyk of hulle net sowel op die straathoek kan staan. Kan dieselfde beroep wees, hoe hulle aangetrek is. Dit kan nie tot eer van die Here wees nie. Kan nie. Mooi woordjies, liewe vriende, maak jou nie Christelik nie. 'n Heilige lewe maak jou Christelik. En dan gaan hy aan, hy sê, kom ons lees weer saam, en hy het met die volk beraadslag tot eer van die Here sangers opgestel, wat? 'n heilige sieraad,
moes lof sing en by die uittrek op die voorpunt van die gewapenes moes lê. Loof die Here, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid, liewe vriende. En dan lees ons daar in vers 22 ook, en op die oomblik, toe hulle die gejubel en die lofsang aanhef, het die Here 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Ammon, Moab en die mense van die gebergte Seir, wat teen Juda gekom het, sodat hulle verslaan is. Nou, liewe vriende, nou wil ek net ietsie noem. Daar's nou baie mense wat sê, "Hoe jong, as jy sing, dan sal ons die duiwel wegjaag en dan wen ons." Dis nie die sang so seer nie, dis die gehoorsaamheid aan God. Dis wat gebeur het. So, dis so goed om te sê, liewe vriende, daar's vir u my nou mooi reg verstaan. Daar's baie wonderlike getuienisse, onder andere van sending. Van mense vir wie die Here gesê het, "Jong, julle moet sendingwerk begin doen, of julle moet gee vir sending." En hulle het nie gehad nie, maar die wat hulle gehad het, het hulle toe gegee vir sending, liewe vriende, en toe hulle dit gegee het, toe die Here hulle ryklik kom beloon, daar toe nou fondse van, ek weet nie waar oral af ingekom nie, en die Here het 'n wonderlik om voorsien vir daai gemeente, veral word by gemeentes word dit so toegespits, en die Here het dit gedoen. Dis wonderlik, die Here doen dit. En nou is daar party mense wat dink, "Jeggie jong, hoe kan ons geld maak vir die gemeente? Ons moet begin gee vir sending." Jy verstaan wat nou gebeur. Dis nie die regte motief, dis nie die regte orde om nie. Daar veel jy wil vir sending gee, maar jy is 'n ander goed ongehoorsaam aan die Here. Skus, die Here seën nie. En net so, liewe vriende, moet sang nie in 'n verkeerde rigting getrek word nie. Waarom, liewe vriende, is sang daar? Sang is daar om lof aan God te bring onder andere. Dit is daar om ons harte voor te berei tot eer van die Here. En wanneer ons hier by mekaar kom, al het ons nou vanoggend so 'n bietjie gesukkel, wanneer ons 'n lied sing, liewe vriende, gaan dit daaroor dat ek hierdie lied sing oor die woorde wat daar is, dink ek in my hart, dat my hart voorberei kan word, en ek sing tot eer van die Here, of ek nou vals sing of nie, dit maak nou nie saak nie, liewe vriende. Ek sing tot eer van die Here, oor ek hom lief het, oor ek my hart wil voorberei. Dis hoe kan dit moet wees. Samesang, liewe vriende, hang van hierdie saak af, dat mense hulle harte daarop rig om die Here te aanbid in sang. En partykeer sing mense nie, weet nie, miskien voel hulle nie lus om te sing nie, weet nie, ek is maar van mening, of jy lus voel of nie, bring lof aan die Here. En of jy nou mooi sing of nie mooi sing nie, die Here vra nie dit nie, bring lof aan God. Wanneer jy sing, liewe vriende, moet die woorde in jou hart ingaan, dat jou hart voorberei kan word vir wat God volgende gaan bring. Sang, liewe vriende, is nie daar om ons emosioneel op te wek nie. As ons godsdienst daarvan afhang, dat sang ons emosioneel moet opwek om die Here te dien, is ons met 'n verkeerde ding besig, want ons wandel in geloof, en nie deur emosie en aanskouing nie. En wanneer ons ook al in hierdie kerkie saam moet sing, liewe vriende, moet dit wees oor hierdie rede, tot lof en eer aan die Here en gehoorsaamheid aan die Here. Here, dat die woorde tot eer van die naam sal wees. Daarom is dit vir my moeilik, liewe vriende, as ek self moet sing en ek sing vrekkerig. As ek self moet sing en ek sing daar so, dan vra ek, dink jy die Here waardeer dit nou? Maar as ek uit my hart uit sing, liewe vriende, al as ek van die noot af hoe ver, of te hoog of te laag, het maak nie saakie. Die Here, hy sien dit. Hy sien wat jy doen. Kind van God, het ons nie in 'n tyd in verval, wat ons so mislei word deur baie dinge nie. En dat ons so die klem laat skuif het op ander dinge. Hoor gou, daar's baie mense vandag wat sê, as ons nie lekker sing nie, wat hoekom gaan ek kerk toe? Wil ek ook weet, hoekom gaan die kerk toe, want dit klink nie vir my of jy gered is nie. Want jy gered is, liewe vriende, gaan dit oor die teenwoordigheid van God. Here, kom praat met my. Die Here praat deur die woorde van die liedere, hy praat deur sy woord wanneer dit gelees word, hy praat deur die oordeenking van sy woord, die Here praat met ons na die tyd, wanneer kinders van die Here met mekaar praat, sê iemand net iets en die Here praat met jou. In God se teenwoordigheid, dis waar ons moet wees.
En mag ons daar wees, liewe vriende, en so met die Here deurgaan. Ek wil die laaste verse net vir u lees in vers 20, vers 26 en 27 sê, en op die 4de dag het hulle in Loftaal byeengekom, want daar het hulle die Here geloof, daarom het hulle die plek Loftaal genoem tot vandag toe. Toe draai al die manne van Juda en Jerusalem om met Josafat aan hulle hoof en met vreugde na Jerusalem terug te gaan, want die Here het aan hulle vreugde verskaf oor hulle vyande. Liewe vriende, hulle wat in die regte verhouding met die Here is en met die Here so gaan dien, dan gaan 'n tyd wees van stryd, ja, maar daar gaan ook 'n tyd wees wat die Here vreugde aan jou verskaf oor jou vyande. Die oorwinning wat die Here gegee het. En dit moet jy ervaar. Nou hoor nou, liewe vriende, ek sluit af. Daar is mense wat sê, ek is in die regte verhouding met die Here, maar jy sien nie dat hulle hierdie vreugde in die Here het nie. Jy hoor nooit dat hulle in 'n stryd is hoe die duiwel hulle aanval nie. Jy hoor nie, liewe vriende, dat hulle sonde meer haat as vroeër in hulle lewe nie. Jy hoor nie die dinge nie. Jy hoor nie dat hulle meer die Here soek nie. Jy hoor nie dat hulle meer mense waarsku. Hoor, jy moenie teen die Here sondig nie. Jy hoor nie dat hulle dit doen nie, liewe vriende. Jy hoor nie dat dit uit hulle hart uitgaan, jong, ander moet tog by die Here uitkom nie, liewe vriende. Jy hoor nie hierdie dinge nie. Nou vra ek, het hulle dan met die Here herstel? Is hulle dan regtig reg? Jy weet hoe Petrus met die Here ook herstel het, liewe vriende, het hy al hierdie dinge gedoen. Hy het sonde nog meer gehaat as nog iets. Om nie op te staan vir die Here nie was vir hom 'n geweldige groot ding. In so 'n mate, liewe vriende, op Pinksterdag het hy uit so met die Here herstel. Op Pinksterdag was hy die man wie die Here gebruik het om, ek wil sê, die leier te wees met die Pinkster, met die uitstorting van die Heilige Gees. Hy is die ou wat die boodskap gebring het, liewe vriende, by die Here op daai oomblikke gebruik het. Hierdie selfde lafaard van vroeër. Die Here gebruik. Kan jy sien? Na sy oorwinning. En toe hy met hulle gepraat het, liewe vriende, toe praat hy met hulle, hy sê, julle het die Jesus gekruisig, julle het hom vermoor. Hy het nie doekies omgedraai nie, hy het reguit gepraat. Hy het hulle gewaarsku. En dank die Here vir die wat tot bekering gekom het. So ek sluit af. Is jy vanoggend in die regte verhouding met die Here? Is jy gered? Ek hoop so. Is jy in 'n teruggevalle toestand vandag, kind van die Here? Is jy weg van die Here af, dalk nie agtergekom nie, maar jy is nie meer daar waar jy moet wees nie, wil jy nie terugkom nie. Josafat kon terugkom. Maar nou as jy terugkom na die Here toe, dan weet jy, dis wat gaan gebeur. En jy doen dit. En mag die Here u seën, en elkeen wat in die regte verhouding is, mag die Here u naby aan hom hou, en mag ons die goeie stryd stry, en mag ons voortveg tot eer van die Here ook. Amen. Liewe vriende, kom ons gaan die hoofde buig, dan nader ons net tot die Here. Ons dierbare Here, ons dank U dat U vir ons 'n koning in die Bybel laat opteken het met hierdie voorbeeld. En nou kom bid ons vir elke kind van die Here wat ook as 'n koning en priester so moet regeer, dat ons waarlik in die regte verhouding so met U sal wees. In elke opsig, Here, dat ons al hoe meer groter haat teen sonde sal kry en die skade wat dit aanrig aan mense. En Here, en hoe die duiwel mense se lewens verwoes, en dat ons sal stry vir die waarheid en vir die evangelie. En Here, dat U daarin verheerlik sal word. Ons bid vir hulle, Here, wat weet dat hulle vanoggend moet U moet herstel. Dankie, Here, dat U bloed reinig en verlos en maak vry. En U maak 'n mens weer nuut, Here. U neem al die kwaad en die lelik uit die hart uit, en U verwyder dit, Here, en U kom plaas sekerlik dit van U wat daarin moet wees, of dit nou geloof is, of krag, of liefde, lydsaamheid, wat dit ook al mag wees, Here, U kom plaas dit daarin, sodat ons tot eer van U naam kan leef, en dankie dat U ons daartoe in staat stel dan ook. Dankie, Here, dat ons die vrug van die Gees kan uitleef teenoor ieder en elk rondom ons, omdat U ons daartoe in staat stel. Bring aan U die lof, en hou ons by die waarheid, Here, en dat ons nie daarvan sal afwyk nie, en dat ons weet dat ons altyd op U kan steun. Amen.